Goeiemiddag. My naam is Gideon van Deventer. Ek woon hier in Riebeeckstad in Welkom en ek wil graag met julle so 'n bietjie op reis gaan. Ek wil julle saam met my op reis neem. Vir julle sê, as jy dit nie weet nie, as jy dit nie ken nie, as jy dit nog nooit ervaar het nie, of as jy 'n familielid het wat daarmee stoei, depressie is 'n bliksem. Daar is vir my nie 'n ander woord as dit nie. Daar is nie 'n kragtiger woord as dit nie. Glo my vry, as ons sê dat depressie is 'n bliksem, is daar derduisende van ons in Suid-Afrika, miljoene oor die wêreld wat met hierdie swart gogga stry. My eie depressie kom oor 'n tydperk van so ongeveer 30 jaar. Dis baie moeilik om te sê hoe dit gebeur het, wat is die oorsaak van dit? Is dit iets uit die verlede uit? Is dit iets wat maar net op 'n stadium na 'n breinoperasie met my gebeur het? Is dit iets wat die neuroloog geweet het toe hy my gewaarsku het na my breinoperasie of die operasie aan my brein, dat ek moet versigtig wees vir depressie? Hy het nooit vir my uitgestippel presies wat hy daarby bedoel het nie. Ek het nooit daaraan aandag gegee nie, maar eers baie jare later, nadat ek in die hel van depressie begin invoeter het. Wanneer ek sê ek voeter in die hel van depressie, dan bedoel ek letterlik, figuurlik, dit is hel op aarde. Maar depressie is ook 'n siekte wat al dekades met ons kom, wat 'n stigma het. Tot vandag toe is dit 'n siekte wat gestigmatiseer word, wat uitgekry word as dat jou probleem is dat jy 'n sonde in jou lewe het en dat jy die sonde moet bely, dan sal die depressie jou ontwyk. Ander geleenthede dan sal hulle vir jou sê jy's 'n swakkeling, of is net mense wat swak is, sissies. Dis hulle wat met depressie stoei. Dan is daar diegene wat sê hulle glo nie in depressie nie. Jou geloof is te swak. Jy moet jou regruk. 'n Taal, dinge wat ek baie gehoor het in my lewe, dat ek moet my maar net regruk. Was dit so maklik gewees, dan sou ek sekerlik vandag baie beter afwees. Dan sou ek sekerlik vandag my elke keer kon regruk wanneer ek 'n terugslag in depressie kry. Maar ek gaan poog om mense op 'n reis te neem. Ek gaan my depressie geskiedenis deel, my reis met depressie, my lewe met depressie en hoe dit 'n gesukkel is om te oorleef wanneer jy in depressie terugval of 'n groot terugslag kry. Ek sien uit om hierdie met julle te deel en dat ander wat dieselfde ervaar, en as jy 'n familielid het wat daardeur gaan, dat jy kan weet dat depressie is nie maar net 'n swakheid nie. Depressie kan enige tyd oor enige persoon se lewe kom. Ons gesels weer verder in video nommertjie 2 en dan begin ek ons reis. En wanneer ek praat van ons, dan praat ek van ek en my vrou se reis met depressie. Want wanneer jy depressie deurgaan, dan vat jy jou familie ook deur die put van hel. Laat dit 'n goeie middag wees vir julle en ons gesels weer.